Hallo. Neem meer aan. Jij ziet het. Nee, die school is fantastisch, hoor. Je zal niet verstaan. Je ziet maar zo slep van school. Ja, het is slep. Hallo jullie, ik is Werner. Ik wil maar net zeggen sterkte voor al die meerproppers wat ik samen schrijf. En laat dit goed gaan. Dank je. En ek wil net 'n boodskap stuur vir al die muurpropkykers. Omdat hulle lekker die volgende week skryf ons lekker eksamens, so hulle moet net almal lekker eksamens skryf. Sterkte. Ja. Ek's Douglas. My name's Kegan and you're watching Meerprop TV. Ja, ek doen dit. Ik wil net namens die feestkomitee en my ouma myself sê baie dankie vir hierdie geleentheid om vir julle te sê Engels is 'n mors van tyd. Hallo julle, ek is Efke Grobler. Ons het net Afrikaans geskryf. Dit was redelik maklik en sterkte. Sterkte met eksamen. Laat dit goed gaan. Rinus? Hoekom skree jy op my? Wat jy skree? Okay, ek sal ophou. Okay. Wat maak jy hierso?
Dis 'n toilet, wat dink jy maak ek hier binne? Ek het 'n snaakse geluid gehoor, 'n vrou wat geskree het. Ek gedoog het kom van hier af. Dis weer. Ek wonder wat dit is. Myself. Wat nou? Wat het jy gehoor? Rinus, waar is jy? Hallo, ek is Nicole. Ons praat nou Engels. En baie sterkte vir die eksamen verder. Hoop julle geniet Mierbrug. Bye. Bye. Hallo, ek is Anandi en jy kyk Mierprop TV. Mierprop TV. Really pushed us and like out of our comfort zone. Being on stage for the girls. Music. But it's actually all about the experience. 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 Just the experience. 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 Hier is 'n paar belangrike datums waarvan jy moet kennis dra. Op die 19de Junie 2012 neem ons weer foto's vir die Photo Wall. Dis volgende Dinsdag aan. As jy nog nie foto's geneem het nie, maak seker jy is volgende week hiersel. Volgende naweek, die 22ste tot die 24ste Junie, soos jy al gehoor het, is die 100 Man Land waar jy R2000 se prysgeld kan loslaan. Op die 26ste Junie, die eerste week in die vakansie, is daar geen Mierprop nie. In die week daarna, Dinsdag die 3de Julie 2012, dis die tweede week in die vakansie, gaan ons 'n Mierprop Movie Night hou. En as jy belangstel om klank te doen by Mierprop en meer daarvan wil leer, ons gee klankopleiding op Saterdag 30 Junie vanaf 9:00 die oggend. Kostes is R250 per persoon. As jy belangstel, kan jy jou naam opgee by Martin agter die sounddesk. Dis al vir hierdie week se Mierprop TV. Sien julle volgende week.